welkom bij ons eredienst. Die einde van het jaar is vinnig in sig en ons Kenreach geskenkemarkt begin binnenkort op die 24 november en dit loop deur tot by die 4 december. Daar gaan weer een verscheidenheid lekker kos, producten, kleren en juwelen te koop wees, as ook een paar nieuwe verwikkelingen. So kom gerus en kom kyk en koop en kuier. Dan het ons ook vrijwilligers nodig op een paar plekken in die gemeente. Ons jeugdbediening is ons gefokuste bediening aan ons kinders, ons kleuters en ook ons tieners. En ons werf vrijwilligers om dienst te doen als groepleiders vir volgende jaar. Ons wil specifiek vrijwilligers betrek by die kinders en kleuters, die voor- en laarskoolgroepe, as ook die tieners, die hoërskoolkinders. Indien jy by die jeugdbediening betrokken wil raak, kontak gerus vir Susan Johnston vir die kinders en Christy Tyrion vir die tienerbediening. Dan het ons klankbediening ook vrijwilligers nodig om betrokken te raak by die livestream van ons eredienste. Jy hoef geen vorige ervaring te hê nie, net die nodige opleiding word vir jou gegee. Ons wil genoeg mense op ons technische span betrek, zodat die vrijwilligers betrokken op een rotatiebasis net elke 3 weke aan dienst is. So, as jy op die technische span betrokken wil raak, kontak gerus vir Johan Steenkamp. Dan het ons ook op die jongste kerkraadsvergadering nieuwe lede genomineer om bij ons betrokken te raak en ons hou graag die name van Gerard Tron en Melinda Venter aan die gemeente voor. Indien jy navraag het of enige besware teen hulle verkiesing wil inbring, handig dit asseblief by die kerkkantoor in. Ons gaan nou ons eredienst begin deur saam te bid uit Psalm 139 en dan kan die klein maaikies so lank nader skuif, want net na ons gebed gaan Tannie Susan inval met ons volgende ritstory. Here, u sien dwars deur my, u ken my, of ek sit en of ek opstaan, u weet het, of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit, u is met al my paaie goed bekend, u het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder, al my lewensdae was in die boek opgeskryf nog voordat ek gebore is. Sien ons nou, Here, waar ons voor u staan, en breek die geheimenisse van die woord vir ons oop, deur die werking van die gees. Amen. Ek groet jou in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, genade en vrede vir jou. Hallo maats, ons praat die afgelope paar weke oor 'n jong vrou van Moab, wat 'n baie groot besluit neem, en dit is dat sy kies om 'n kind van God te word. Maats, sy besluit ook om Israel toe te trek, waar sy niemand ken, behalwe haar skoonma Naomi nie. Sy was baie braaf, nee, baie, baie braaf. So braaf, dat op die advies van haar skoonma Naomi, sy vir 'n man vra om met haar te trou. Hierdie man se naam was Boas. Boas wou daarom graag ook met haar trou, so dis daarom goed. Maar daar was een saak wat in die pad gestaan het, en dit was, dat daar 'n ander man was, wat nader familie aan Naomi was, wat eintlik vir Naomi en Rut moes sorg. So Boas moes eers gaan uitvind, of hierdie man sy plig gaan nakom, of nie. So wat Boas doen is, hy gaan na die dorp se poorte toe, daar waar die oudstes van die dorp by mekaar kom. En hy gaan sit by hulle. Hy wou hê, hulle moes sy getuies wees. En daar sit en wag hy vir die man. En toe kom die man daar verby. En Boas roep hom nader en sê vir hom, jy weet mos, dat Naomi terug is in Bethlehem. En jy weet mos, dat jy die naaste familie is aan Naomi. Dit beteken dat jy verantwoordelikheid het om na haar en haar dogter om te sien. My vraag aan jou is, gaan jy jou plig opneem of nie?
Want as jy nie kans sien nie, dan sal ek, Boas, dit wil doen. Ek wil vir hulle sorg. Die man sê toe, nee, ek kan nie. Ek het ook 'n gesin en baie verantwoordelikhede. Ek kan ongelukkig nie, maar jy is welkom om dit te doen. Maats, op daardie oomblik trek die man sy skoen uit en gee dit vir Boas. Ja, hy trek sy skoen uit. Dit was 'n manier om vir almal daar te wys dat hulle 'n ooreenstemming bereik het. Hulle het 'n besluit geneem. So dan vat Boas die man se skoen. Boas sê toe vir al die oudstes wat daar sit: "Nou toe, julle is my getuies. Van nou af sal ek na Naomi en na Rut kyk. Ek sal ook met Rut trou." Die oudstes sê toe, dit is reg so. Boas kan maar dit doen en Boas kan maar trou met Rut. Hulle sê toe alle seën ook op die huwelik. En so kan Rut en Boas toe trou. Maats, ek wonder nogals of Naomi en Rut en Boas besef het hoe nou God betrokke was by hulle lewens, hoe diep hy betrokke was. Want weet julle wat, as ons aanlees in die Bybel, dan sien ons dat Rut en Boas deel is van Jesus se familieboom. Ja, hulle is sy grootouers, soos sy oupa en ouma grootjies. Maar daaroor sal ons meer volgende week gesels. Ons sien mekaar weer, Tata Maats. Baie van ons ken die bekende woorde waarmee M. Scott Peck sy boek The Road Less Traveled begin. Life is difficult. This is a great truth. One of the greatest truths. It is a great truth because once we truly see this truth, we transcend it. Once we truly know that life is difficult, once we truly understand and accept it, then life is no longer difficult, because once it is accepted, the fact that life is difficult no longer matters. Die punt is, as jy aanvaar dat die lewe moeilik is, dan kan jy daarmee handel, kan jy met moed en oortuiging lewe. Ek ken min mense wat nie 'n voorspoedige lewe met min probleme begeer nie. Maar life is difficult, ook vir baie gelowiges. Tog is daar baie gelowiges wat glo dat jou geloof vir jou 'n tolpad hemel toe verseker, 'n veilige, maklike pad wat God met die lewe van sy seun ontwerp en gebou het. Hulle glo dat ons geloof, ons tiendes en gebede die tolgeld is wat ons die reg gee om spreekwoordelik in veilige motors met leer sitplekke en ligversorging op hierdie pad sonder slaggate te reis. In die werklikheid van ons alledaagse lewe is ons lewe op aarde allermins soos 'n gemaklike rit op 'n snelweg hemel toe. Dit is eerder soos 'n rit op 'n kronkelagtige pad deur berge en dale met steiltes en afgronde en rotsstortings, met haarnaaldraaie wat dit vir jou voel of jy terugry eerder as vorentoe. Partykeer is die mis op die pad so dig, jy het nie 'n idee waar jy is nie. Soms bevind jy jou op 'n 4x4 roete waarvoor jy nie toegerus is nie. Soms is daar padwerke en frustrerende oponthoude. Soms is die omgewing skilderagtig mooi, ander kere is dit gevaarlik en onseker. Soms geniet jy die reis, ander kere wens jy dit om. Vriende, as laasgenoemde paar scenario's oor die lewe dalk jou lewe beskryf, welkom in die gewone lewe, the difficult life. Die moeilike maar lekker lewe. Die rit verhaal waarmee ons die afgelope weke besig was, wil ons hoop gee dat al die bitter slegte goed wat met ons gebeur nie doodloopstrate is nie, maar wel die begin van eindelose nuwe moontlikhede. Ons verhaal begin in hoofstuk 1 vers 1 op dieselfde noot as die boek The Road Less Traveled. Life is difficult. Dit is droogte, hongersnood op die plaas in Bethlehem. Elimelech en Naomi en hulle twee seuns
moet uitwijk naar Moab om te oorleef. Hulle leven loop met een ompad naar een vreemde heidense land. In Moab sterf Elimelech. En Naomi's seuns trouw met Moabitische vrouwen. Die complexiteit van cultuur en geloofsverschillen was waarschijnlijk niet die ideaal wat Naomi vir haar kinders voorsien het nie. Na 10 jaar in Moab sterf beide van haar seuns ook. Geen kleinkinders, net sy en haar skoondogters. En in daardie tyd was dit die slegste ding wat met haar kon gebeur, om vrou alleen deur die lewe te gaan. Naomi se lewe het daar tot stilstand gekom. Aan die einde van hoofdstuk 1 sê sy, die Here het teen my gedraai. Hoe kan die Here dit aan haar doen? Want dit is hy wat die reën stuur of terughou. Dit is hy wat lewe gee en lewe neem. Eers die ompad deur Moab en nou iets soos 'n rotsstorting. Soos Jeremia in Klaagliedere 3 vers 9 sê sy ook, hy het my pad met klip toegebou, vir my geen uitkomplek gelaat nie. Maar toe reën het weer in Juda en sy kan op haar pad terug huis toe gaan, maar haar lewe is kompleks. Al kies Rut om saam met haar skoonma terug te gaan die Juda toe, het die lewe van Naomi bitter geraak. En dan in die volgende hoofstukke antwoord die Here haar op haar klaagred. Hy antwoord nie direk nie, maar hy gebruik mense, toevallighede, Bybelse gebruike, regsprosedures van daardie tyd. Hy gebruik dit om die stukkies van haar lewe op te tel en by mekaar te sit. Hy gebruik vir Rut. Rut se belofte om by haar skoonma te bly tot die dood hulle skei, klink amper soos 'n huweliksbelofte. Sy neem op 'n manier haar skoonpa se rol in die versorging van haar skoonma oor. So gebruik God vir Boas. Rut land toevallig op 'n bloedverwant Boas se plaas. En God gebruik die Bybelse reëling in Israel dat armes die oorskiet graan op boere se lande kan gaan optel om vir Rut en vir Boas by mekaar uit te bring. In hoofstuk 2 lyk dit of al die rotse nou uit hulle pad gerol word. Daar's kos op die tafel. Dit lyk of Rut se omgee vir haar skoonma 'n nuwe lus vir die lewe in Naomi se depressiewe gemoed bewerkstellig. En dit lyk of Rut weer 'n man gaan kry. In hoofstuk 3 maak hulle twee 'n riskante skuif toe Rut op haar skoonma se aanbeveling dit waag om in die middel van die nag op die dorsvloer op te daag om vir Boas te vra om haar onder sy vlerk te neem en volgens gebruik vir hulle as 'n losser op te tree. En as 'n mens dink of hier, as dit vir 'n mens lyk asof hierdie tragedie in 'n mooi liefdesverhaal ontwikkel, is daar nog 'n struikelblok. Boas is toe nie die enigste losser nie. Daar's volgens Joodse gebruik 'n ander familie wat nader en eerste in lyn is. En so eindig hoofstuk 3 weer op 'n spanningsvolle noot. Hulle het gewaag en nou moet hulle wag. Moet kyk wat gebeur. Naomi is hierdie keer die een wat Rut bemoedig om die proses te vertrou. Hulle staan by 'n stop en ry teken in die pad. Hulle weet die padwerke, die onderhandelinge van Boas met die ander losser is noodsaaklik, maar die wag is nie lekker nie. Naomi het goeie geloof dat hy die volgende dag uitgesorteer sal word. En dan sien ons in hoofstuk 4 hoe Boas hierdie proses met integriteit, met vasberadenheid en fyn onderhandelingsvaardighede hanteer. Die toneel skuif nou in hoofstuk 4 na die stadspoort, die enigste in- en uitgang tot die stad. Alle mans wat soggens op pad was werk toe op hulle landerye buite Bethlehem, moes deur die poort gaan. As 'n mens dus iemand wou ontmoet, dan moes jy daar rondhang vroeg in die oggend. Die wyse manne van die dorp, die leiers, was ook daar om uitspraak te lewer in hofsaake. En dis die rede hoekom Boas in die poort wag die oggend. Die stadspoort was tegelijk 'n hof, die akteskantoor wat eiendom kon oordra, die meesterskantoor wat boedels kon afhandel.
Waarschijnlijk was dat daai ochtend te samendrommel. Is een klein gemeenschap. Wat gaan met Elimelechse grond gebeur? Is daar iemand wat kan sien vir het? Kom ons lees hoe hierdie drama afspeel. Boas het naar die stadspoort gegaan en daar gaan sit en wag. Toe die losser van wie hy gepraat het daar voorbij kom, roep Boas om, kom hier na toe vriend, ek wil met jou praat. Hy het by hom gaan sit. Toe roep Boas 10 van die leiers van die dorp nader en vra hulle om as getuies op te tree. Boas sê vir die losser, Naomi wat uit Moab teruggekom het, wil die landerye wat aan ons bloedverwant Elimelech behoort, verkoop. Ek het gedink ek moet met jou hier oor praat, sodat jy as losser kan optree as jy wil. As jy die landerye wil hê, moet jy hier in die teenwoordigheid van die getuies verklaar dat jy as losser sal optree. Maar as jy dit wil doen, moet jy dit dadelijk vir my sê, want ek is volgende losser na jou. Die man antwoord om, dis goed, ek sal as losser optree. Toe sê Boas vir hom, hou net in gedachte, dat wanneer jy die landerye van Naomi loskoop, jy ook met Rut die Moabitiese weduwee sal moet trou. Op hierdie manier sal sy kinders kan hê, wat haar man sy naam kan voortsit en die landerye in die familie hou. In so geval wil ek nie as losser optree nie, antwoord die naaste losser. Want het kan my eie erfporsie in gevaar stel. Jy kan gerus as losser optree, want ek wil nie. Destijds was dit die gebruik in Israel by die lossingsproces of die oordrag van eiendomsregte, dat die transaksie soos volg bevestig word. Die een, wat sy regte aan iemand anders oordra, moet ook sy skoen uittrek en vir die ander partij gee. Dit het die transaksie bekragtig. Die ander losser trek toe sy skoen uit en sê vir Boas, jy kan het koop. Het is half spanningsvol die onderhandelinge. Die man stem in vir die sakedeel, maar dis 'n dankie maar nie dankie. Vir die plaas sien 'n kans, maar nie vir die hele pakket wat Rut insluit nie. Het gaan my familiesake kompliseer, sê hy. Ek is uit, jy is welkom, kry vir jou. Vir ons wat eeuwe later hierdie boek soos 'n liefdesverhaal lees, is die man se prysgee van sy lossingsreg goeie nuus. Nou kan Rut en Boas trou, die plaas in die familie bly, die familienaam voortleef. In die proses het 'n mens groot waardering vir die persoon van Boas. Hy leef met integriteit, hy is oop en eerlik, hy respekteer gesag, hy loop die tweede myl, hy aanvaar die konsekwensies van sy besluite, hy vertrou die proses, hy vat nie kortpaaie nie, maar hy loop 'n reguit pad. Vers 9, toe sê Boas vir die leiers en die mense om hulle, julle is getuie dat ek vandag Elimelech, Kiljon en Mahlon se eiendom by Naomi loskoop. Saam met die landerye verkry ek ook vir Rut, die Moabitiese weduwee van Mahlon as my vrou. Op hierdie manier sal die grond in die naam van die familie bly. En so sal die naam van die gestorwene nie onder sy broers en uit die poort van sy woonplek uitgewis word nie. Julle is vandag almal getuie daarvan. Toe sê die leiers en almal wat daar staan, ons is getuie. Mag die Here die vrou wat nou in jou huis inkom, maak soos Rachel en Lea, van wie die hele volk afgestam het, mag jy aansien in Efrata en beroemdheid in Bethlehem verwerf. Mag die Here deur jou, hierdie vrou vir jou afstammelinge gee, deur hierdie vrou vir jou afstammelinge gee, wat sal wees soos ons stamvader Peres, die seun van Tamar en Juda. Boas het toe met Rut getrou, sy het sy vrou geword, hy het by haar geslaap en die Here het haar laat swanger word. Sy het geboorte gegee aan 'n seun. Die spanning is verby. Die regsproses is afgehandel. Hulle trou, die eersteling is 'n seun. Hoe opwindend, interessant genoeg, skuif die fokus nou weg van Rut en Boas na Naomi toe. Vers 14 tot 17. Vers 14, toe sê die vroue van die dorp van Naomi, prys die Here wat vandag vir jou 'n losser gegee het. Mag hy beroemd word in Israel. Mag hierdie kind vir jou vreugde bring en vir jou sorg in jou ouderdom.
Want hij is die zoon van jouw schoondochter, wat voor jou zo lief is en wat voor jou meer betekent als 7 seuns. Naomi het die seentjie op haar skoot getel om als haar eie kind beskou. Die buurvrouwe het hom Obed genoem. Hulle het gesê, daar is een seun vir Naomi gebore. Hy het die pa geword van Isai en die opa van David. Het is ongelooflik wat hier gebeur. Die dood van hoofdstuk 1 wordt in hoofdstuk 4 met lewe vervang. Die klaaglied wordt een loflied. Die wanhoop wordt hoop. Die bitter wordt soet. Mara wordt weer Naomi. Tot op hierdie punt was die karakters in hierdie verhaal van Rut bloot op hulle eie oorlewing ingestel. Hulle was nie bewus daarvan dat hulle eindelijk deelneem aan Godse eeuwe oude plan vir versoening nie. Obed word die pa van Isai en Isai die pa van David. En David word die koning wat Israel uit die donker rigtertyd sou uitlei en later sou in die nageslag van David een koning gebore word, wat die wereld uit die duisternis van sonde sou lei. Uit die losser se nageslag word die losser hoofletter gebore. En so hardloop die lijn van Rut af dwars deur die Bybel tot by die geboorte van Jesus in Bethlehem. En van Jesus af hardloop die lijn deur tot by ons. Elkeen van ons wat weergebore is, is kinders van God. Naomi het vir Obed op haar skoot getel en aangeneem as haar eie. Die dag met my en jou wedergeboorte het God ons ook op sy skoot getel en ons aangeneem as sy eie. Ons is op 'n aangrypende manier ook opgeneem in Rut en Boas se nageslag. En daarom het ons as Godse kinders 'n baie groot rol in Godse plan as wat ons ooit kan dink. Ons gewone aardse lewe is verbind aan Godse werk in die geskiedenis. Ons kleiner verhale word opgeneem in sy groter verhaal met die mensdom. Vriende, Rut herinner ons om God weer raak te sien in die alledaagse. God is intens direk betrokke in ons lewe, in die versorging van ons ouers, in die inkopies wat ons by die supermark of aanlyn doen, in die opwinding van 'n liefdesverhouding, in die geboorte van ons kinders. Alles in ons lewe is gekoppel aan die ewigheid. Dit was 'n moeilike jaar vir baie van ons. Dalk voel jy ook ergens dat God teen jou gedraai het. Dalk is jy kwaad omdat jy letterlik of figuurlik moes emigreer na 'n ander plek, omdat die spreekwoordelike droogte van die onrus en onstabiliteit jou van jou land vervreem het. Dalk het verliese, die dood van mense naby aan jou, jou uitsigloos gelaat. Dalk staan jy vandag by 'n stop en ry teken voor jou in die pad, en dis vir jou moeilik om te wag. Dalk is het vir jou moeilik om te glo dat die padwerke waarmee God besig is op jou lewenspad in die toekoms in jou belang is en dat die wag die moeite werd is. Dalk is het vir jou moeilik om God te vertrou in hierdie proses. Onthou die story van Rut. Vertrou die proses. Die lewe is 'n reis saam met God. Ons doodloopstrate is die begin van eindelose nuwe moontlikhede. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons deel is van u familie. Dankie dat u ons die merkteken van Jesus' bloed aan ons liggame gee, wat ons deel maak van u story met die mensdom. Dankie dat my gewone alledaagse lewe vir u belangrik is. Dankie dat die moeilike lewe op aarde reeds lekker en sinvol is. Dankie Here Jesus dat U vooruit gegaan het om die padwerke vir ons reis na die hemel klaar te maak. Dankie vir die voorreg om die Heilige Gees as reisgenoot te hê. Ons prys U naam. Amen. Ons het nou die voorreg om die koning van die heelal te dien met ons materiële gawes waarmee die Here ons oorvloedig seën. Ek nooi jou, gee dankbaar met blymoedigheid. Gee oorvloedig om ander te seën in die koninkryk te laat kom. Die SnapScan kode en die bankbesonderhede is nou op die skerm.
Ontvang nou die seën van die Here en geniet jou reis deur die lewe. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees gaan saam met jou. Amen.